nog steeds aan met ons lesingkie van gister. Baie van die goed oorvleuel, en moet nie bekommerd wees nie, is goed dat het oorvleuel. In elk geval op skool het die onderwyser, 'n goeie onderwyser vir jou ding baie keer gesê. En die baie keer sê, maak dat jy dit naderhand nou as bevestiging kry en jy glo dit beter. En dit is hoekom 'n mens 'n ding moet lees en luister. Dis hoekom ek nou maar 'n bietjie moeite doen in die oggend en ook 'n ekstra koste om vir julle 'n blaadjie te gee. Want dan kan jy met al twee jou sintuie kan jy dit inneem. En hoe meer jy dit met sintuie opneem, hoe meer gaan dit na jou geestessintuie. Want daar's 5 sintuie van die siel en daar's 5 sintuie van die gees. In totaal 15. Nou ja, ons het gister nou lekker gesels oor die opgang van sieledele. En vroeg vanmôre, ek weet nie of julle dit ook ervaar het nie, so hier by 4:05. Toe kom daai heerlike reuk by my venster in van gespas gesnyde lucerne. Julle het dit geruik oor die hele plaas nou, gesny gister. En toe sê Vader vir my, ruik jy nou hoe bly, want dit is 'n aangename reuk. Vir my is dit nou meer as aangenaam, want dit laat my terugdink aan my kinderdae, want ek het op 'n lucernplaas groot geword. Daardie aangename reuk en emosies wat jy nou in jou ervaar, is die natuurgeeste van die sap van die lucerne wat vrykom, soos wat die plant nou uitdroog, en hulle is baie dankbaar dat hulle kan vrykom uit daardie plant en dat die reste wat agterbly kan dien as voeding vir jou diere. Dis net hoe hy het vir my gegee. En dan besef 'n mens, alles wat ons na kyk, iets wat vir jou mooi is, of iets wat vir jou lekker ruik, dink maar aan mooi blomme, nee, wat lekker ruik blomme. Daardie is geestessubstans wat uit die plant vrygestel word aan die eter. Want jy moet nou weet dat daai sieledeeltjies wat jy nou ruik, dis hier in die lug. Jy kan dit nie sien, jy is so mikroskopies klein. Maar hulle is klaar, hulle kan ons maar amper sê, hulle rol vervul in daai spesifieke lucernplant waar hulle was. Nou is hulle vry in die eter. Nou kan Vader weer daai sieledeeltjies vat, by mekaar bring in 'n iets anders meer komplekse. Want dis hoe dit werk, as julle nou alles verstaan wat ons gister gepraat het. Dit kan selfs nou gebruik word om in 'n heeltemal van die hoogste wesens in te gaan, naamlik in 'n mens se siel. Want dit het vrygeraak uit die materiële tronk waarin hulle gebonde was. Nou ja, ons kan nou lank daaroor praat. Kom ons lees wat sê Vader in die derde dag boodskap 7800, nog steeds oor die geheim van menswees, deel 8, die weg van ontwikkeling op die aarde. Toe die aarde geskape was, kon tallose geestelike substansies alself in haar skepingswerke beliggaam en het hulle in hulle ontwikkeling langsaam omhoog gestyg. Want die skepings beantwoord aan die weerspannigheid wat in die geeste nog ongebroken maar verskillend in sterkte was. Die skepingswerke bestaan min of meer uit harde materie, want ook die aarde het haarself langsaam ontwikkel tot die skepingswerk wat eenmaal mense sal herberg. Naamlik die geeste wat die weg van ontwikkeling reeds so ver afgelê het, dat alle substansies van 'n eens gevalle oorgees homself weer sal versamel, wat weer die ek-bewussyn en die vrye wil terug ontvang het. Ja, ek gaan dit nou maar weer verduidelik. Alles wat jy en ek sien hier buite is harde materie, maar party materie is sagter. 'n Plant is sagter as grond. En 'n dier is sekerlik, meeste van hulle, wel nie almal, is sagter. Bedoelend, hulle het 'n sagter siel. Jy kan nie met 'n plant omgaan soos wat jy met 'n hondjie of 'n katjie omgaan nie, nee. Ek bedoel, die dier is al klaar sagter in die gees. 'n Plant is sagter as diamant of rots of yster. Nou, hierdie sieledele, afhangende van hulle weerspannigheid, dis nou miljarde eons gelede toe Lucifer geval het en 'n derde agter hom aangegaan het. Het van hulle wat heel eerste geval het, was baie groot skepingsgeeste gewees. En hulle was baie hard, ons noem hulle die gevalle engele. Maar onthou dat hierdie wesens het nie opgehou skep nie.
En hoe verder hulle van Vader beweeg het met hulle weerspannigheid en hulle hardnekkigheid, hoe duisterder het hulle geword. En hoe duisterder het hulle skepings geword. Bedoelende, hoe minder liefde, hoe minder lig, sagtheid, sagmoedigheid, daai tipe van goed in die skepping het net nie meer bestaan nie. En dit is waar die wreedaardigheid van die skepping dan nou sy oorsprong of sy ontstaan het. En dit is hoekom daar nou beide hierdie ryke saamgevoeg is op die aarde. Maar Vader moet dit doen, want dit is sy groot plan. Wat hy het om uiteindelik daai weerspanne deeltjies van daai mens, nee, kom ons sê van daai gevalle engel of daai gees, weer by mekaar te bring op hierdie aarde. En dan, omdat hierdie goed nou deur 'n jy moet toestand gegaan het vir oneindige miljarde eons, so gaan hy dan nou 'n ek-bewussyn kry en 'n vrye wil. Nou 'n ek-bewussyn is almal van ons wat hier sit, het 'n ek-bewussyn. Maar ek gaan nou vir jou sê, 'n dier het nie 'n ek-bewussyn. 'n Plant het dit nie. 'n Dier kan jy afrig, maar jy het nie 'n ek-bewussyn nie, want 'n ek-bewussyn sluit 'n gewete in. 'n Gewete wat sê iets is reg en iets is verkeerd. Jou ek-bewussyn en 'n godsbesef loop saam daarmee. Saam met die ek-bewussyn is 'n godsbesef. Kom ons vat 'n voorbeeld. Hier het al vir julle gesê, maar ek herhaal dit vir die nuwe mense. As ek vanmôre vir julle sê, kom ons aanbid nou 'n krokodil, of die maan, of een of ander ster wat ek uitkies vir julle, sê, dit is God, ons gaan hom nou aanbid van nou af. Ek glo môreoggend sal nie niemand wees, as ek nie 'n pak slaag gaan kry. Hoekom? Want in jou ek-bewussyn weet jy, ek is mos nou besig om nonsens te praat. Maar met 'n heidense nasie, wat ook op hierdie aarde is, as jy 'n baie goeie prediker is, gaan kyk maar wat hulle reg kry in Afrika. Kan jy dit reg kry? Waar is die ouens 'n blik doem rondgeloop en so terug, né? En hulle glo, ek sien vanmôre weer 'n ou, hy glo, hy so heilig, hy mag nie op die aarde trap nie, hy trap nou net op die mense. Nou lê al die ou gemeentelede daar, die swartes, hy trap nou op hulle. Nou ja, enige mens wat sulke drek kan glo, het nie 'n godsbesef nie en nog minder 'n ek-behoorlike ek-bewussyn nie, en daarom het hy ook nie 'n gewete nie. Noem hierdie goed sodat jy kan verstaan waarmee jy deel. Jy en ek is nie nou meer skepsels nie, alhoewel jy soos 'n skepsel lyk. Jy het dit in jou wat jou 'n skepper kan maak. Dis die groot verskil. Dat Adam en Eva was geplaas as 'n kroon op hierdie skepping, as skeppers, medeskeppers, in en met die krag van Jahwe self. Daarom sal 'n skepper, 'n man wat die gees van Vader en 'n vrou wat die gees van Vader ontvang het, die asem van die lewe, nooit kan glo, byvoorbeeld dat daar nie 'n God is, of dat ek 'n dier of 'n voorwerp of iets moet aanbid nie. Hulle sal nie kan nie. En dit sê dan vir ons ook baie duidelik waarheen hierdie liberalistiese denke van die wêreld heen gaan en wat die oorsaak is. Die oorsaak is die totale gebrek aan gees, of die totale oorneem van 'n bose gees, wat die gees van Vader totaal en al verdruk binne hulle stelsel. Nou, dit is nou weer 'n lesing vir 'n ander tyd. Op hierdie aarde loop 2 saadlyne rond. Hier loop 'n saadlyn van Vader, en ek hoop en glo elkeen wat hier sit is deel daarvan. Maar dan loop hier ook die saadlyn van die gevalle engele hier rond. En hulle lyk ook soos ons. En Joshua praat van daardie mense en hy sê, julle is die genetiese nageslag van Satan. En dan praat hy vanaf Adam se tyd, vanaf die moordenaar van Abel tot nou by hulle, wat vir Sagaria die tempel vermoor het. So hy praat met 'n hele lyn van moordenaars en haters van die Messias. So kry baie sterk duidelikheid oor hierdie onderwerp asseblief. Die aarde het langsaam ontwikkel. Ons sal weer lesings gee, ek het so 2 jaar terug oor die aarde se ontwikkelingsgang. Daar ook 6 skepingsdae gewees in die aarde se ontstaan wat baie lank was, oneindige biljoene jare, jy kan dit nie tel. En so die aarde gekom tot by die einde van die 5de skepingsdag,
En toe Adam en Eva gebore word, of geplaas word op die aarde, toe is dit die 6de skepingsdag. En ons is nou amper aan die einde van die 6de skepingsdag, dit is nog enkele jare op, dis reeds klaar, ek weet nie, maar ek weet, die Sabbat lê voor, en dit is die 1000-jarige skepingsdag, wat dan vir ons dan 'n vrede sonder Satan sal gee. Ons gaan aan paragraaf 2, maar voordat die geeste in hierdie stadium kon binne gaan, dis nou in hierdie met die ek-bewussyn en met die vrye wil, moes eindelose tye verloop, want die aarde het hierdie tye nodig gehad om aanskeppings voor te bring, wat die gevalle geeste nodig gehad het vir 'n opwaartse ontwikkeling. En daarom moet die mens weet dat hy al eindelose tye op hierdie aarde vertoef het, en dat die stadium as mens die beëindiging is van 'n ontwikkelingsweg, wat sy vrye wil nou kan afsluit. Asseblief, dis nie reïnkarnasie. Dit is die ryk word of ryk maak van sieledele in beter omgewing as waar jy was toe jy eens vanuit Lucifer oorgekom het en gerebelleer het. En Vader het nou vir jou baie beter gemaak. Waar jy dalk in 'n vieslike vuil rioolput beland het, het hy jou nou in 'n heerlike welriekende omgewing gebring. Waar jy dalk in een van daai moordenaarsplante se gees in jou gehad het, het hy jou deur daai ingevat en hy het jou nou wakker gemaak deur te vermeng met ander substansies in die skepping. En wanneer jy jou weer aan mekaar sit, jou siel, en moet nou nie vergeet nie dat 'n siel is, het ons nou reg gesê, 3 hope boeke hoër as die dak langs mekaar. Boeke so dik, alles beskryf met dit wat in die DNA is van 'n mens. En al daardie stappe van die DNA moes jy deurgaan, sodat jy uiteindelik nou saam gevorm kan word, en dan word jy net, wel nie so kompleks soos die siel nie, maar 'n ontsaglik komplekse liggaam geplaas. Daar is 'n video wat baie goed vir ons sê, ook van Giglio, waar hy oor die menslike liggaam praat, wat so wonderlik verweef is. En hy moet ook weet dat hierdie eindelose lang weg eenmaal terugblikkend aan hom getoon sal word, maar dat hierdie herinnering aan vroeër van hom as mens weggeneem moes word, omdat dit oor sy vrywillige terugkeer tot Elohim gaan, wat hy nou as mens moes voltooi. Dis hoekom jy nie weet wat het gebeur met jou. Jou herinnering is weggevat. Dis noodsaaklik, anders sou jy dit nie gemaak het nie. Beskou hy egter die tallose wondere van Elohim se skepping om homself heen, dan moet hy ook daaroor nadink welke doel dit te vervul het. En dit sal aan hom in sy hart verduidelik word, en hy sal iets vermoed, as die algehele kennis daaroor nog nie vir hom ontsluit is nie. Hy moet probeer om die wese van die Skepper te deurgrond. Dit wil sê, oor sy verhouding tot hom opheldering verlang. En hierdie opheldering sal hom ook gegee word, omdat dit in die aardse lewe daaroor gaan, dat die mens die verbinding met Elohim, God, wat hy eens vrywillig opgegee het, weer herstel, want dit was die val van die geeste, wat hulle self opsetlik van Elohim losgemaak het. En dis hoekom ek en jy in hierdie sondige wêreld is, want dit was nie nodig as ons nie gesondig het nie, jy kan dit maar vir jouself gaan uitwerk, dan het jy glad nie hier gekom nie. Dit is ook hoekom hy vir ons opheldering hieroor gee. En dit is hoekom hy dit vir Bertha dat ongeveer 60 jaar gelede gegee het. Sodat ons vandag hierdie kennis kan hê, sodat ons liewer vir Vader kan raak, omdat ons sy plan ken, en omdat ons sy plan nou kan begin verstaan. En omdat ons sy plan verstaan, is dit dan nie meer so onmoontlik om hom te dien nie. Dit is hoekom ek hierdie goed vir julle gee, want dit het my lewe verander, en ek hoop het verander elkeen van julle se lewe. En dit is so hartseer dat hierdie goed nie op 'n groter basis vir die mense aangebied word nie, maar nou ja. Dat die skepping vir die grootste deel daartoe bygedra het om die gevalle wesens weer terug te bring, sal julle mense eers kan begryp wanneer julle hierdie terugkeer volbring het, basies as jy dood is, aan die ander kant. Want nooit sou dit vir julle moontlik gewees het om weer hoër op te kom, indien die goddelike skepper julle nie aan die mag van sy teestander, dis Lucifer,
wat julle val na die diepte veroorsaak het, ontwring het nie. As hy julle nie van sy invloed onttrek het gedurende die eindelose lang tyd, waarin julle as die kleinste sieledeeltjies ingelei was in die skepingswerke nie. Gedurende hierdie tyd het sy teestander, dis nou Lucifer, geen invloed op julle gehad nie. Hy kon nie daai sieledele besoedel en verander terug na die diepte toe nie. Dit het gestop. Maar tog behoort julle nog tot hom, omdat julle hom eens vrywillig gevolg het na die diepte. Maar omdat julle as gevolg van julle afvalligheid van Elohim heeltemal sonder lig en krag was, sou die weg terug tot Elohim vir julle onmoontlik gewees het. Daarom het Elohim self hierdie weg terug, deur al sy skepingswerke vir julle geskape, wat in onoortrefbare wysheid en eindelose liefde so gevorm was, dat dit die geeste die moontlikheid bied om op een of ander wyse te dien. En deur te dien kon julle self tot 'n steeds hoër geestelike rypheid ontwikkel. Die geestelike deeltjies wat aan die gevalle oorgees behoort het, versamel hulle self weer en tree nou in 'n sekere rypheid hulle laaste vorm binne. Dis die vorm wat jy en ek vanmôre hier sit, 'n liggaam. En hulle mag nou as mens 'n kort tydjie oor die aarde gaan en moet weer in vrye wil en uit liefde dien. Want dit is die aardse lewensdoel van elke siel wat in die mens beliggaam is, dat sy haarself deur 'n diening in liefde van alle forme kan verlos. Dus dat sy as 'n vrye gees, wat sy in die begin was, weer kan ingaan in die geestelike ryk, wanneer haar lewe op aarde ten einde geloop het. Diening beteken om jou naaste te dien in liefde, soos wat ons elke dag poog om op hierdie plaas tussen hierdie 500 mense te doen. Elkeen het sy afdeling. Die een is met houtwerk besig, die een is met pottekrap besig, die een is met genesing besig. En so dien ons, want deur diening raak die skerp klippe soos in 'n rivier wat teen mekaar skuur geleidelik ronde. En ons kantjies wat vir jou in die begin 'n ding was wat jy nie ou naby aan dit toegelaat het nie en opgeruk geraak het, kan jy daarom nou al hanteer en dit ruk jou nie meer so op nie. En dit is iets wat slegs kan plaasvind as jy dien en as jy in die teenwoordigheid is van ander mense. Dit kan nie gebeur in afsondering daar op 'n verre afgeleë woestynplaas waar net jy en jou vrou is nie. Dit kan nie gebeur nie, want julle het nie 'n probleem eintlik met mekaar nie. Ons gaan aan. Maar sy kan hierdie vergeesteling nie deur die eie krag bewerkstellig nie. Nou die sy hier is die siel. Want die oersonde van vroeër belas haar en druk haar steeds weer neer. Dit wil sê, Elohim se teestander het tydens die aardse lewe weer die reg om sy invloed uit te oefen, omdat die geeste hom eertyds vrywillig gevolg het. En dit is hoekom die boom van die kennis van goed en kwaad in die tuin van Eden geplant was, of daar gesit is, wat niks anders is Lucifer se gees. En dit is hoekom daai tuin binne in jou eie hart is. En dit is hoekom al twee bome vir jou tot beskikking is elke dag. Jy kan besluit van watter boom wil jy eet. Die boom van die ewige lewe waaraan ons vanoggend eet, of die boom van Satan, se begeertes, se kennis, wat ook al hy vir jou bied, in jou eie innerlike, maar daardie boom moes weer terugkom, want vir die oneindige miljoene jare was hy nie toegelaat om aan jou te vat nie, of aan jou dele te vat nie, wat nou in die hele skepping versprei was. Maar nou mag hy. En die gevalle oorgees, die mens, sou ook weer onder sy invloed beswyk het. Weer 'n keer sou dit gebeur het, as 'n betroubare hulp nie vir hom aangebied was nie. Naamlik, die verlossing deur Yeshua, die Messias, vir die nuwe mense, Jesus, die Christus, die gesalfde, in wie Elohim homself beliggaam het, om vir al die gevallenis, die sondeskuld te delf, deur sy offerdood aan die kruis.
Die volle verlossing en vergewing van sy skuld, deur hierdie hulp van Yeshua die Messias, is vir hom verseker, maar slegs as hy dit self wil, en as hy Yeshua die Messias het sy werk van verlossing aanvaard, en Yeshua as Elohim self erken, weer eens 'n baie belangrike eienskap wat jy in Yeshua moet sien, dat hy God self is, wat ongelukkig in hierdie land se geestesleiers aan die, kan ons maar sê aan die regse kant, aan die Israel kant, nie gesien word nie. As jy dit sê, dan sê jy in die kerk, sê hulle, aan hom wie die oergeeste eertyds hulle erkenning geweier het. Nou Yeshua 2000 jaar gelede as vlees aarde toegekom. En die oergeeste het vir Jahwe, die Vader van die Ou Testament, geweier. En hier is 'n duidelike vers dat Yeshua is die Vader. Hy het sy doel op aarde nagekom en hy het verenig met die goddelike oervader. En hy en die Vader is een. En daar is nie meer 'n seun en 'n vader nie. Die seun en vader is in een. Moet asseblief nie die mekaar raak nie. Fokus jou gebedslewe op Yeshua, want jy kan hom visualiseer. Visualiseer hom aan die kruis, visualiseer hom as 'n baba in 'n krib, visualiseer hom agter sy mense of voor sy disippels, wat ook al, net soos jy hom wil visualiseer. En hy sal daai beeld vir jou duidelik maak. En dit is die beeld van God. Jy en ek kan die ander beeld nie verstaan. Daar's nie 'n manier nie. Hierdie ou breinkie en liggaampie en selfs ons siele is nie genoegsaam toegerus om hom in sy volle heerlikheid te verstaan nie. Dis hoekom hy homself afgeskaal het vir jou en my, sodat jy nie moeilikheid het om hom te verstaan. Hiermee of daarmee is aan julle mense 'n kort verklaring gegee oor die oorsaak en betekenis van die verlossingswerk wat julle moet weet om die doel van julle aardse lewe te vervul. Om die goddelike heilsplan te leer begryp, wat altyd en alleen die terugvoer van die geeste ten doel het. En die doel word ook in liefde en wysheid verwesenlik, omdat aan hom alle mag ter beskikking staan, om die doel te bereik wat hy hom by die skepping van die geestelike wesens gestel het. Nou ja, dit is weer eens kortliks 'n verhaal, lering, oor die toestand wat jy en ek was voordat ons mense was. Wat ek weet jy nie geweet het nie. Ek dink die meeste van ons het nie geweet waar ons is, of waar ons was. Maar nou begin 'n mens agterkom, hoeveel moeite het Vader met jou wat vanoggend hier sit, gedoen. En oor 'n hoe lang tyd. Ek gaan dit nou maar weer vir hierdie rekord gee. Dat as jy 'n sandkorreltjie 1 miljoen jaar waarde gee, en jy pak hierdie hele aarde vol sandkorreltjies maal 1 miljoen jaar, en jy tel die sandkorreltjies op in mekaar, dan kom jy nog nie by die tyd wat Lucifer gerebelleer het nie. Dit is nog langer as dit terug. So dis hoeveel eons van jare jy en ek in 'n skepping wat Vader in sy almag en wysheid geskep het, vasgevang was, en waarmee hy met ons gewerk het, deur elke klein eensellige plantjie, deur elke stukkie mineraal, en elke plant en elke dier, sodat jy uiteindelik hier as 'n mens kan sit, 'n liggaam wat 'n siel huisves, wat so kompleks is. En as 'n liggaam 3 boeke, 3 hoope boeke, DNA het, dan is die aarde te klein, as dit jou DNA of jou sielsliggaam moet uitoopgemaak word. Sê ek vir julle, is hierdie aarde se oppervlak te klein. Want jy is 'n kosmos, jy is 'n heelal in een, en jy het nie net die diere van hierdie planeet en plante van die planeet in jou nie, maar van die hele kosmos. Het dit verskil op elke planeet. As jy bietjie die nuwe Openbaring lees, sal jy sien dat dit wat op die son is, of dit wat op Mars is nie dieselfde as by ons. En asseblief moenie al die nonsens glo wat hulle vir jou vertel van die NASA, dit is nie waar. So kortliks, ek sluit daarmee af, nog 'n kan ons maar sê 'n openbaring oor jou oergeskiedenis.
En omdat jy dan nou besef hoe lank Vader met jou moeite gedoen het, kan jy nie maar vir 70 jaar net moeite vir hom doen. Dis as jy so lank gaan leef, miskien leef jy net 50 of 40 jaar, maar kan jy nie dieselfde moeite vir hom terug doen nie, deur net dankie te sê, ek sal nou dien. Ek sal nie net myself elke dag help nie, maar ek sal my naaste eerste help en dan myself. Dit is wat hy vir jou vra. En as jy dit kan doen, is daar niks meer wat nodig is om in die hemel te kom. Niks. Al die goed wat ons geleer word is niks as jy dien nie. Want as jy dien, dan ontsteek jy die liefdesvonk in jou hart. En wanneer die liefdesvonk brand, dan kan niks jou wegkeer van Vader. Niks. Ja, ja. So even though it's not in our belief and it's definitely not in Father's order, does reincarnation exist? Reincarnation, I will touch on it. The next subject is reincarnation. Okay. So, wees bietjie geduldig, anders moet ek nou die hele lesing vooruit loop. Alright. Okay. Maar inkarnasie van sieledele in volgende meer komplekse houers, dit bestaan. So iets wat eens in die grond was, kan nou in 'n plant gesit word, want die plant is nog steeds geskep deur Vader. Die materiële skepping is geskape, elke deeltjie. Nou hulle het soveel bene opgetel van hierdie regoplopende wesens, dat hulle noem die Neanderman en die Taoman en ek weet nie wat so manne nog nie, Maar elkeen van daai goed is 'n ander spesies wat Vader geskaap het. En hy sê dit. Hy sê ek het so 'n korte geskaap en toe het ek 'n groter een geskaap. Hy het dit gedoen. En nou kom al hierdie sieledele wat nou uit die hele skepping kom nou in so regoplopende wese. En nou leef hy verder voort. En hulle kon al diere mak maak en hulle kon baie eenvoudige landboumetodes doen. So toe daai hele komplekse siele, daai hele agterpad wat die siel geloop het in hierdie prehistoriese mens. Toe vat Vader daai siel en hy sit hom in Adam en hy blaas sy gees oor hom en toe word dit 'n lewende siel. Nou is hy 'n soort dier, die hele kosmos, die hele alles in hom, maar hy het al die drame van die laaste dierryk wat hy in hom gehad het. Maar nou met die gees in hom, kan hy heers oor die drame. Jy het die drang om voort te plant, maar jy moet heers daaroor. Jy het die drang om te eet, maar jy moet heers daaroor. Jy moet nie vreet nie. Jy het die drang om te drink, maar jy moet behoort al die drame wat jy het, moet jy beheer. En dit is die hele doel van ons op hierdie aarde. En dan gaan jy terug na die koninkryk toe waar jy eens was. Kortliks. Ons sal praat oor die inkarnasie. Dankie aan die naam.